Johannes 17 vers 8. Want die woorde wat U my gegee het, het ek aan hulle gegee, en hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van U uitgegaan het, en hulle het geglo dat U my gestuur het. Spreuke 18 vers 10. Die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdige hardloop daarin en word beskud. En Hebreërs 4 vers 12 en 13. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en deurdring tot die skeiding van die siel en gees en van die gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Vader, elke skepsel is sigbaar vir U. Dankie vir Jesus en dat U Jesus gestuur het. Dankie Jesus dat U gekom het. Laat die oorlegginge en gedagtes van ons hart aanneemlik wees vir U.